Vandag het daar 'n memory op my foon opgekom en 'n jaar gelede het die 23ste Augustus het my man hulle perdry geoefen en my skoonpa het daar gesit kyk hier onder en hy het so vir my gewaai en ek sou nooit gedink het dit is die laaste keer wat ek daai memory sou gehad het nie, want op die 16de Oktober is hy oorlede. En dit het my net weer laat besef hoe vinnig tyd verbygaan. Ons sê maklik volgende week, volgende maand, een dag, een dag op 'n reëndag, sê hulle. Maar wat as daai volgende week nie kom nie? Wat as oor 'n jaar, as jy oor 'n jaar terugkyk en jy besef jy is nog presies waar jy vandag is? As jy moeg is om elke maand stil te sukkel, moenie nog 'n jaar wag vir iets om te verander nie. Bel daardie mens, spandeer daai tyd met hulle. Doen daardie een ding wat jou bang maak, neem daai kans. Want tyd wag vir niemand nie. Dit het ek self beleef. Moenie jou lewe uitstel tot eendag nie. Want van uitstel kom afstel.